Conservation International aims to demonstrate that people need nature to thrive, and our work in Namaqualand proves that. South Africa's national development plans, as well as the economic ambitions of the people that are trying to realize those development goals, are going to be dramatically impacted by climate change in the next few decades. Conservation South Africa has actually found that small grants are an effective mechanism for helping people identify and develop new alternative livelihoods, as well as climate-proof their existing livelihoods. In 2005, Conservation South Africa partnered with the Development Bank and the Critical Ecosystem Partnership Fund to establish a new mechanism, the SKEPPIES Fund, in order to support rural people both achieve conservation and development outcomes. In die dele waar ons bly, is dit baie stil. Dis rustig. Met alles van Namaqualand is ek tevrede. Namaqualand is bekend met sy mooi blomme. En hy is 'n lieflike plek. En die mense wat in Namaqualand werk, is mos vriendelike mense. Hy is baie lekker. En koud. Dat is maar so, ja. En wanneer dit warm word, dan is hy ook maar warm. September, man. Sy kry die Namaqualand huisie. Sy kry die gousblom. Sy kry die vygies. Verskillende vygies kry jy mos. Het is geel, groen, blauw, oranje. Al wat ek kleure, net iets zwart. Party slaap pluk ek sommer van die blommetjies en dan bring my vrou huis toe. Die gesing van die voeltjies, o, is pragtig. Die berge, die wind, die reën, alles is pragtig vir my. Dis 'n wonderlike plek. Dit is vriendelike mense, behulpsame mense. Namaqualand is 'n hele groot familie. Namaqualand, die hemelruim, is soos 'n dak in Namaqualand. The farms around Namaqualand National Park have long experienced losses from predators and have blamed the park for those losses. So Conservation South Africa helped support sand parks to establish an Anatolian breeding center that basically set up a facility whereby they could raise these Anatolian dogs that protect the livestock in exchange for not setting traps along the park boundary. Ek het maar nog altyd 'n liefde gehad vir enige dier, maar veral honde. Hulle is my inspirasie. Die Anatoliese hondeprojek, dit is 'n sandparkprojek. Die Anatoliese hond, hy werk 'n bietjie anders as 'n skaaphond. Hy het geen in hom dat hy moet die diere oppas, so 'n bok of 'n skaap of 'n koei waarna hulle ook al moet kyk, dit is sy familie. So dis hoekom hy so beskermend is, want hy het groot geword met daai trop. Die jakkals, die rooi kat, sal nie by die bok kom, omdat hy het saam met die bokke groot geraak. Conservation South Africa, hulle het my gehelp om die projek te begin. Die Anatoliese hondeprojek werk beslis baie goed. Van 2006 af tot nou toe het ek nog nie 'n bok verloor. Die hond het my persoonlik so gehelp dat ek van verlies maak ek nou eintlik wins. As sommige boere 50 lammers 'n jaar verloor hulle nou niks nie. So finansiëel is dit vir hulle oor en oor moeite werd. Hierdie honde werk. Ek sê vir 'n nuwe boerman, kry vir jou hond. En as jy sien, hy sal van die roofdier ontslaa raak. Ek voel baie trots, want in die begin was daar baie wantroue. Maar ek het daai vertroue gewen van hulle. Ons is daar om 'n gemeenskapsdiens te lewer.
So SKEPPIES funded Robert Richards in O'Keefe to set up the Kralbo soap. Die mense van Namakwaland is mense. Hier gee mense nog om vir mekaar. Dit is net iets omtrent seep wat my altyd aangetrek het en daar het net 'n passie begin ontwikkel. Kraalbos bevat 11 komponente wat goed is vir ekseem, psoriase, skulpers en oor die algemeen velkwale. Ek sny die toppe van die plante af. Dit word in 'n extracting masjien ingesit. Dit vat om en by 5 kg kraalbos en daaruit kry ek om en by tussen 30 en 60 ml essential oil. 'n Mens moet maar net 'n bietjie geduld gebruik, maar die proses is nie moeilik nie. Ek het befondsing by SKEPPIES gekry. Sonder SKEPPIES se hulp sou ek nie die projek kon begin het nie. Ek het altyd die droom gehad om 'n produk te ontwikkel waarop staan gemaak in O'Keefe, Namakwaland. Vir enige klein besigheid wat nou begin, ek glo die belangrikste is glo in jouself. Glo in wat jy doen. In trying to build South Africa's adaptation capacity, Conservation South Africa has been working with the Citigroup Foundation to build climate resilience in these businesses. Ek het getrou met 'n man van Livelihoods. Hier het ek die kultuur kom beleef en besef dat ek hou van die kultuur. Dis aangenaam. Ek wil hierdie kultuur laat voortleef en daarom het ek besluit om te begin met 'n kookskerm en die namerite. Kom na Livelihoods en kom ervaar ons tradisie. Jy kan in 'n kookskerm eet. Die kookskerm word gemaak uit bos. Dis 'n tipe vygie en ons pak die kookskerm met die vygie. Kookskerm beteken eintlik kombuis, want dit is waar ons voorouers hulle kos gemaak het. Die kos wat ons gebruik is uit die veld uit. So mense hou daarvan om heeltemal iets anders te kom ervaar. Ons is heidaglik 6 vrouens. Ons werk baie nou saam. Dis ons besigheid en ons bestuur dit as 'n groep, as een. En dit werk uitstekend. Mense kom en hulle kom slaap in hierdie matjies sit. Ons gebruik 'n tradisionele kommetjie sodat mense hulle kan was daarin en dis 'n belewenis vir die mense. Die riet word in die vlei lande gaan pluk. Dit is omgewingsvriendelik en so dit gaan weer terug na die natuur, want na 'n sekere tyd kan jy nie meer die mat gebruik nie, jy kan nie meer die latte gebruik nie, so alles gaan terug in die natuur in. Ons mense is baie gelukkig. Die mense kry swaar, ons mense het nie regtig inkomstes nie en die kookskerm en die namerite. Dit is 'n werkskepping aan ons gemeenskap. So ons sit brood op die tafels van mense neer. Ons maak staat op die veld om ons kultuur kan laat voortleef. Maar nou kom ek agter dat die weer het verander. Ons het 'n Climate Change Diary gekry van Conservation South Africa. Die Climate Change Diary help ons, want nou kan ons werk uiteensit. En ons probeer soveel as moontlik om ons werk voor te berei. In die verlede het Livelihoods geen akkommodasie gehad vir toeriste nie. Maar nou
het ons die kookskerm, ons het die namme hutte en dan het ons ook die lodge. Vir Conservation South Africa is dit 'n wow. Want was dit nie vir hulle nie, dan was hierdie projek nie moontlik nie. My droom is om die gemeenskap meer en meer werk te gee, sodat ons mense 'n broodjie op hulle tafels kan hê. SKEPPIES supported the biodiesel project for two reasons. Historically, in the urban areas, a lot of the restaurants and other warehouse facilities were dumping their oils into the local streams, and this was a terrible pollutant. And the applicant came to us with this proposal to say, look, I can use that to not only create a business, but to also create a business that's going to reduce carbon emissions at the same time. So the biodiesel project is something that we're very excited to be and proud to be supporting, because it is having both a reduction on the pollutants in the natural environment and water systems, as well as having a carbon mitigation effort for the larger planet. Laas jaar dat ek met biodiesel te doen gekry. Dit het my geïnteresseer omdat dit 'n omgewingsvriendelike produk is en ek wil iets nagelaat het vir my kinders. Ek sal sê daar is nie verskille tussen die twee diesels nie, behalwe dat biodiesel baie beter is vir jou voertuig. Nommer 1, die prys is reg. Nommer 2, dit laat minder koolstofdioksied vry. Jy bewaar die natuur, jy help daardeur. Die olies wat ons gewoonlik optel is maar by restaurante, viswinkels en enige klein winkeltjie wat te doen het met takeaways. Enige tipe oliekoop is in. Dit is 'n baie intense proses om biodiesel te vervaardig. My produk wat ek aan my kliënte verskaf, dis 100% volgens die SKEPPIES standaard. Die biodiesel, dit gee vir my baie bevredigende gevoel. Op die einde van die dag 'n ou produk wat voorheen weggegooi gewees het, om te skakel in iets wat nuttig is vir die mense daar buite. Dis die toekoms op die einde van die dag, die natuurskoon wat ek ervaar het moet my kind met sy nageslagte ook ervaar. Over the last 5 years, SKEPPIES has funded 34 businesses, added value to 60, and created 220 new jobs. All the work that Conservation South Africa is doing in Namaqualand aims to provide a demonstration of a green economy that can be taken up into South Africa's policy development, as well as global best practice.